Ek het nog altyd shots gevat omdat ek van Steve se musiek gehou het. En vir al die liedjies waar hy so saam met die kinders sing, dit is vir my baie lekker so. Ek hou nog altyd daarvan en ek geniet vir Steve se ek geniet hom, hy is vir my likeable, daar is iets van hom wat my laat smile. En ek besef ons is in dieselfde bootjie. In dieselfde land. In dieselfde uitdagings. Maar dit beteken obviously nie dat ons saamstem nie. En ons hoef seker nie saam te stem nie. Hierdie praatjie aan meneer Black Lives Matter is in Afrikaans. So ek neem aan, hy praat nie regtig met hulle nie. Hy praat seker met sy eie mense. Om hulle moed in te praat. Om hulle sterk te maak in hierdie moeilike tye. Ek dink my refleksies is baie dieselfde. Dit is 'n wit werk gesprek. Liewe meneer Black Lives Matter. Liewe meneer Black Lives Matter. Jy weet daar is net een so meneer nie, nee. En dat daar ook baie mevrouens en mejuffrouens is, wat deel is van die stem. En hierdie stem is nie net een ding. En ander kniebuigers. Ons sal aan die einde weer terugkom na die story van kniebuig. Fooi toch man. Ek hou van die fooi toch man, die endearing paternalisme, die pa staan, die pa wees. Daar's inderdaad baie fooi toch in ons land. In Engels is fooi toch shame. Daar's baie shame in ons land. Shaming. Shaming en shameful dinge. So, fair enough, fooi toch inderdaad, soos ons die gesprek begin. Jou revolusie. Ons weet nou al, daar is nie een jy nie. Selfs nie een jylle nie. Maar een ons. Ek wonder hoe so dinge gelyk het, as het lang al ons revolusie was. As ons het al lang al ons revolusie gemaakt het. So sonder enige nuwe idees. Ek is okay met oude idees. So my ma en my pa my geleer het. En waarvan ek in die Bybel lees. Oude idees. Ou waarhede. Jy sê die wêreld diskrimineer teen jou. Selfs hierdie video, wat ek nou baie geluister het, om mooi te hoor, wil eindelijk maar net sê, nee broer, hulle diskrimineer nie teen jou nie, hulle diskrimineer teen ons, teen my. Ek sê, die wêreld diskrimineer teen my. Ek wil jou iets vraag daaroor. Dit is great om iets te vraag, val as ons beoog om te luister, rarig te luister. Die wêreld, die hele wêreld, diskrimineer vir jou. Wow, ek, dit, dit maak my nogal die mekaar. Ek wonder hoeveel wit mense in ons land, Suid-Afrika, wens gereeld hulle was swart, wens hulle was swart gebore. Hoe val daar op die oor? Is ons regtig hier bezig om te sê of te insinueer dat die gemiddelde Afrikaner een slechter hand gedeel is as die gemiddelde Afrikaan? En steeds voel jy dat niemand nou luister. Hierdie deel is baie goed, well spotted. Hoe maak mens met mense wat voel hulle word nie gehoor nie? Jy voel niemand na jou luister nie. Hoe maak mens met mense wat voel niemand hoor hulle nie? Daar is baie sulke mense. Vir meer verskillend as wat ons besef. Wat maak mense as hulle voel hulle word nie gehoor nie? Dalk maak hulle video's soos hierdie. Dan sê jy op nationale televisie, vandaliseer, brand, skiet, skop, slaan, vloek, jou broek aftrek. Ek moes leer dat my universiteitsauditorium, die biblioteek, die home affairs, die skole wat brand, al het my ook al hoe kwaad gemaak, dit was kriminele. Dit was nie swart mense nie. Dit was nie meneer Black Lives Matter nie. Om daai vierhoutjie in liefdevolle, nederige, geduldige, vreedsame 99% van ons mooie Suid-Afrikaners te plaas, dis krimineel. Hulle brand nie goed af nie. Daar is 'n paar kriminele wat goed afbrand. Moenie daai vierhoutjie in mooi mense se hande sit nie. Ons moet stop met daai storie. Mens kan stop. En skyt in die strate nie. Sekerlik is die idee
nie hier om 'n hele groep mense geskapen is te reduseer tot straatskuiters nie. So ek kan net 'n bietjie comic relief omdat hierdie onderwerp so swaar is. Ek kan nie dink dat dit regtig bedoel word nie. Die straatskuiters. Die Here help ons. Nee, regtig. Die Here help ons as ons sulke prentjies van ons naaste begin verf. Is dit hoekom jy, meneer Black Lives Matter, aandring op minder polisieering? Is die ondertoon wat gesê word eintlik in hierdie vraag, nie weer daai onaangename aanname dat swart mense kriminele is nie. Wat hoor ons in die video'kie luister met hierdie sin? Hoor ons dat swart mense kriminele is? Mis ons nie dalk dat swart arme mense soveel pyn ervaar weens kriminaliteit nie? Dat hulle smag na wet en orde nie? Steve Trira dalk gou om te sê, hy praat nie hier van alle swart mense en dies in Suid-Afrika nie, maar net van Black Lives Matter. Hy praat die klinkie vir my so nie. Hoe erg dat jou idee van polisieering die vastrek is van vrouwe vir haatspraak? Ah, dit klink amper of ons hier opkom vir vrouwe. Seker praat ons nie hier van Tannie Wiekie Momberg nie. Dit is seker nie deel van ons protes in hierdie video nie. Op jou brose ego. Nog 'n groot sin, ek wonder wat maak 'n ego broos. Ek wonder wat se stories en patrone en herhalings maak 'n mens broos. Ek sien om my die broosheid van mense wat opgebou is oor die afgelope 20 jaar en ek sien om my mense se broosheid opgebou is oor 200 jaar. Hoe verskriklik dat jy op wette moet aandring met ander verplig om jou lief te hê. Hierdie sin is so goed, is so profeties. Ek herhaal hom sommer net soos hy is. Hoe verskriklik dat jy op wette moet aandring wat ander verplig om jou lief te hê. Hoe verskriklik inderdaad. Hoe frustrerend vir jou? Hoe frustrerend. Ek dink ons almal ken frustrasie. In ons land is ek verbaas oor hoe mense hulle frustrasie hanteer. Dat jy ander volke se monumente mag verwoes, maar sukkel om enigiets in die plek daarvan opgerig te kry. Ek wil nie Mandela se standbeeld vergelyk met Verwoerd se standbeeld nie. Ek wil nie Rhodes vergelyk met sê maar Beyers Nudee nie. Ek wil nie 'n monumentale ding van monumente maak. Hulle sê geskiedenis word geskryf deur die wat wen. So persoonlik dink ek monumente sal hulle self dis maar uitsorteer. Maar as monumente jou ding is, dan wil ek net noem dat jou optrede, die tipe video's wat jy share of maak, die dinge wat jy post, dit beïnvloed wat mense met jou en jou standbeelde gaan maak. Hoe skyn heilig dat jy op wette moet aandring wat ander verplig om jou te vertrou? Nog lekker woorde. Die idee van skyn heilig wees laat my dink aan mense wat in glashuise bly wat nie met klippe gooi nie. Dink daaraan as ek oor wette van seer maak, dink. Die wette wat hierna verwys word, as ek reg verstaan, is inderdaad 'n hartseer storie en die gevolg van 'n hartseer storie. Dis, as my Engelse chommie sal sê, unfortunate. Dis regtig hartseer dat hierdie kunsmatige wette nodig is. Dis baie hartseer. Maar is nie skynheilig nie. Skynheilig, dink ek, sal wees om jammer te sê, sonder om reg te maak. Wat ander verplig om jou aan te stel? Wat ander verplig om jou in diens te neem? Dit hou op my vorige kommentaar. Die Afrikaner was obviously die meester van quotas en affirmative action. Ons het dit verlang bemeester. As ons ooit hieroor praat, met waar ons vandaan kom, moet dit wees met rou en seer en frustrasie. In dieselfde asem as ons empatie, ons bewuswording
ons gebrokenheid. Maar ons kan nie praat oor immorele wette. Ons kan nie praat oor immorele wette vanuit 'n morele hoë grond en 'n prekerigheid nie. Het jy geen skaamte nie? Ek vir jare stories gehoor van mense wat nie kan bloos nie. Dat's 'n interessante feit. Wat nie kan bloos nie, wat nie kan skaam kry nie. Soms dink ek ons het dit verkeerd omgehaat. Het jy geen skaamte nie? Ek en jy weet dat groot woorde soos white privilege, white fragility, white monopoly capital. Dis nie groot woorde nie. Dis net Engels. Eintlik maar niks anders nie is as die verlamming is miskien 'n robbe woord. Isolasie is van jou eie voorouers. Hierdie ding ek is my gunsteling sin in die hele praatjie. Die woorde tel, die woorde ruil, die dink oor betekenis, die dink oor hoe goed oorkom, die vermoë om 'n opinie te kan verander. Hierdie sin gee my regtig hoop. Het jy ooit daaraan gedink om jou voorouers te blameer vir enigiets? Weet jy hoeveel seer en skaamte is daar in hierdie land oor mense se voorouers? Het jy dit nog nooit in die lang nagte se kuier saam jou swart pelle raak gehoor nie? As jy dit hoor, of gehoor het of hoor, besef jy, dis nie nodig om sout in die wonde te wryf nie. Meeste swak gedrag, vandag, al die goed waar jy kwaad is, meeste van hierdie swak gedrag kom in elk geval uit 'n plek van skaamte en seer en minderwaardigheid. Mens stop nie die, om jou metafoor te gebruik, die straatskeitery deur nog vernedering. As al iets soos straatskeitery, dan stop jy dit nie met vernedering, maar jy stop dit met menswaardigheid. Ek blameer my voorouers die hele tyd. Weet jy hoekom? Want my voorouers is nie gode nie, dis hoekom. Ek neem aan die jab hier, gaan nie oor gode soos in untouchable nie, maar oor die vrees en die verachting van swart mense se voorvader afgodsdiens. Swart mense wat hulle voorouers gode maak en dan bid, maak ons baie kwaad en baie bang in die naam van ons geloof natuurlik. Jy sê dit ook nie, maar ons ken nie stories. Hoe neerhalend dat daar weens geskiedenis vir jou versagting is vir jou dade en misdade, asof geskiedenis met niemand anders gebeur het nie, behalwe jy. Okay, nou raak dit interessant. Hier word die voorouers die geskiedenis verwoord as jou dade en jou misdade. Hierdie link is massive. Hierdie manier van praat sny natuurlik na twee kante toe. Vir baie sal hierdie president skep wat soos 'n dolk in die hart is, want diegene wat eerder hulle hande sal was soos Pilatus, as hulle voete sal was soos Jesus, maak staat op 'n tegniese onderskeiding tussen voorouers en ek. Dit is baie interessant dat Stevie so die voorouers se sonde, jou dade, jou misdade begin noem. Tot redelik onlangs meer Black Lives Matter was 90% van die planeet armsalige boere of slawe. Wat maak jou geskiedenis se enigste slagoffer? As ek betaal my wit victim hoodie aantrek, ek het 'n actual wit victim hoodie en praat oor Victim Olympics, dan dink party mense ek skens. Dat mense nie regtig hulle victim hood vergelyk nie of te mekaar afspeel nie. Nou, hoe tragies, dat jy niks weet van die wit slawe van geskiedenis nie. En nog minder weet van slavernij in Noord-Afrika vandag. Waar is Black Lives Matter in Noord-Afrika vandag? Het is baie fascinating gesprek. Ons moet vraag vir wie. Die gesprek waarop ons, ek, moet reageer, is nie die swart-swart gesprek nie. Dit is a diversion. Dit is a instinktiewe selfbehoud taktiek. Of Black Lives Matter vir Black Lives is nie my chat nie. My vraag is,
does Black Lives Matter equally for white people, for us as whites? For ons, do Black Lives Matter equally as white lives in our eyes? En ek praat nou nie hier van Black Lives Matter in terme van die VSA betogings en politie en die dinge nie. Ek praat van die waarde wat swart lewe in ons oë het hier in Suid-Afrika. Jy, meneer Black Lives Matter, mag niks hiervan herken nie, want het verswak jou eise en dan krijg jy dalk minder van ander mense se geld en dis waaroor het gaan, is het nie? Oeh, wat mic drop net hier. Hier het ons weer so poëties, profetiese oomblik waar jy vinger wys en besef dat die vingers wys terug na jou toe. What a quote. Geld. En dis waaroor dit als gaan. Mense vra my baie waarom Suid-Afrika nie meer versoen het die afgelope 20 jaar nie. Waarom die enige kerk nog so wit is, waarom ons lewens nog so apart is. Die antwoord, and Jesus called it 2000 years ago, is geld. Mammon. Hoe vals is jy dat Black Lives Matter geskree word terwyl plaasmoorde in Suid-Afrika 'n eksklusiewe swart op wit epidemie is? Ons land word verskriklik. Ons land word verkrag deur misdaad en kriminele. Ons kern, ons wese word geskend en ons waardigheid word vernietig dagliks deur misdaad wat naby aan ons allemaal kom. Ons lees nie van misdaad in Suid-Afrika nie, ons voel en sien misdaad in Suid-Afrika. Misdaad is naby ons, is oor ons. Ons ken dit. Dat ons dit nog nie gefiks gekry het nie, drijf ons allemaal ten die mure uit. Ons allemaal word woedend. Dit drijf ons ten die mure uit en dit drijf baie van ons vriende oor die grense uit, in Australië en Canada en Engeland en selfs Oranje toe. Nou, ek het nie nou tyd of lus vir nommers nie. Hulle is al baie goeie nommers. Maar ek wil net een ding vra. Moenie die tragedie van mense wat doodgemaak word gebruik in jou arsenaal van anti-blackness. As jy soos 'n vreemdeling in die eie land voel, sê dit. Kry hulp as jy bang is. Moenie val vir die swart gevaar narratief wat misdaad 'n kleur gee nie. 'N moordenaar is 'n moordenaar. Hoe huigelagtig dat jy Black Lives Matter skree terwyl moorde op swart is, 'n eksklusiewe swart op swart epidemie is, veral in Suid-Afrika. Maar sê nou, dit was akkuraat en dit is nie, maar sê nou, wat sê dit vir jou beteken het? Om uiteindelik te bewys dat hulle barbare is, sou dit vir eens die stelling waar maak dat Black Lives don't matter, of dat Black Lives, criminal lives, shouldn't matter. Deur die gruwel van moord en 'n sekere groep vermoorde mense uit te lig om die daaglikse sukkel en pyn van gewone mense stil te maak, spreek myns insiens nie van integriteit nie. Die moorde en die verkrachting in die flats byvoorbeeld is te erg en te hartseer om by gestry in gesleep te word. Wat is hierdie punt? Black lives already matter. Is dit wat hier gesê word? Black lives, daar is nie campaign nodig nie, because black lives already matter. En is die punt hier dat ons eerder as Black Lives Matter movement nodig het wat sê all lives matter of white lives matter. Voel ons so bang dat ons voel daar kort, white lives matter, all lives matter, farm lives matter, veldtog, boere lives matter, veldtog. Ons jaag vrees aan, ons maak ons eie mense bang, selfs as ons hulle probeer moed inpraat, skep ons 'n narratief wat hulle bang maak.
So is ons dus terug by hierdie competitie oor wie kry die zwaarste, wie het nodig om opgelig te word. As ons ernstig is oor mense se veiligheid in ons land, en dit sluit mense in shacks in, en dit sluit mense op plase in, dan sal ons gewone mense lank al ons vingers uit ons dinge se getrek het, ons hande uit ons sakke gehaal het, en ons kaarte uit ons beursies gehaal het, en ons ons land gefiks het. Hoe vernederend dat daar geen wit op swart verkragtings is nie, want as daar was, sou Hoofstroom Media oor niks anders gepraat het nie. Wat probeer hierdie story nou sê? Ek probeer mooi luister na die boodskap achter die boodskap. En ek bedoel nie om verneinig te wees nie. Maar die prentjie wat geskets word van wit slagoffers en swart savages is vir my net te bekend al. Ek het al te veel gehoor, die nuances van die prentjie. Dit is so bekend dat het my actually stom slaan, dat ons het nog verkondig. Soos vermoorde boere tennisballe word in 'n wedstryd van heen en weer slaan, word vrouwens in verkrachting ook makkelijk 'n vinnige jab in hierdie groter boks geveg. Maar hulle verdien beter, meer respek, meer ontzag. Hoe erg dat jy die vrees in die oë van 'n bebloede 82-jarige oomakkie verwar met respek. Die prentjie word geskets van 'n wit oomakkie. Ons is eerlik, waarin dink die Afrikaanse hoorders van hierdie boodskap? Te danke aan al die Facebook en WhatsApp foto's van wit slagoffers van misdaad, wat wit mense rondstuur. Hier is die bewys, ons het hierdie oomaatjie wit gemaak. Terwyl die meeste daaglikse oomaatjies wat verkrag en vermoor word, nie wit is nie. Ons sien nie gereeld hulle prentjies nie. Daai oomaatjies kry ek nooit op my WhatsApp nie. En dan soms, net soms wonder ons of het is omdat Black Lives nog nie vir ons matter, soos ons eie oomaatjies nie. Hoe voel jy in 'n stampvol taxi, as ek daai oomaatjie nie eers mag besoek nie? Denk jy daai lives that matter wil in daai taxi wees, in daai COVID taxi wees? Dink jy daai meneer Black Lives Matter, daai swart mense, dink jy hulle wil in 'n prop vol COVID taxi sit en in die oggend 5:00 ry na jou huis toe waar hulle jou panty gaan was en jou gras gaan sny? Hoe desperaat dat jy aanvaar dat swart is en net swart is nie racisties kan wees nie? Laat swart mense self besluit of hulle racisties kan wees. Jy het 'n grondwet en toegang tot howe wat jou beskerm. Kom ons vee dis eerder voor ons eie deur. Ons, wit mense, deel met ons racisme en hulle deel met hulle racisme. Hi, Shaman. Is ons terug by daai voetog van die begin. Ek het toe Shane genoem, toe ek het hoor, en hier is hy nou, terug by Shane. Mevrou, jy die beneficiary van Black Lives Matter. Ek denk die idee van beneficiary van Black Lives Matter is interessant. Dalk word hier bedoel met beneficiary van BEE. Of is dit net 'n beneficiary van blackness? Het jy al gewonder hoekom jy geen volke kan vind wat afgunstig is op jou en jou kinders nie? Ek hoor jou. Mense is afgunstig op jou en jou kinders. Is dit iets waar jy trots is? Of nog iets waar onsself moet jammer kry? Terwyl jou kinders stroom na ander lande toe. Vir my wat in 1706 van Nederland af hierheen gestroom het, wil ek eerder nie veel sê oor stroom na ander lande toe of stroom na ander kontinente toe nie. Dit is vir my, daar is vir my te veel ironie in daai sin. Nie, vra jouself die vraag. Ek sal dis maar vir myself vra.
soos ek na die video luister, hoekom arm swart mense na presumably Europa toe stroom? Dis 'n goeie vraag om te vra. As dit dan so goed gaan met hulle, en die hele wêreld is nou eintlik meer ten gunste van hulle, dan is dit 'n baie goeie vraag oor hoekom stroom hulle dan nog Europa toe? Ek sal vir myself hierdie vraag afvra. Hoe verdoemend dat die beste wat jy kan bied, meneer Black Lives Matter, is om korrupte terroriste organisaties lewend te hou, soos Black Lives Matter, soos die ANC. Kitchen sink, papa, hy gooi om. Die terroriste woord is al van daai tyd af, jy weet daai tyd, is die terroriste woord die ice up our sleeves. Terrorisme en communisme is daai twee kaarte wat so sterk is dat hulle die rassekaart een Uno plus 4 kan gee. Hoe afgryslik om standbeelde te verwyder van stigters van universiteite en beskawings? As ons gaan terugkyk na wat verwyder was en aannames maak daaroor, dan is dit in die belang van integriteit dalk belangrik om te praat oor dinge wat oor al die dinge wat afgryslik is in ons land en wat in ons land verwyder was. Dinge wat verwyder was, waarvan ons nie hou nie, soos mense. Mense wat verwyder was. Dit is dalk 'n goeie gesprek, dalk is dit 'n goeie gesprek om te hê, om terug te kyk en te praat oor dinge wat verwyder was. Die jou voorouers geen behoefte aan tegnologie geleerdheid of geletterdheid getoon het nie. As ons regtig African is, baie mense wil nie dit sê nie, hulle is nog steeds skaam daaroor, maar sê nou, ons is African en ons hoort hier in Afrika, dan het ons sekerlik al een ding geleer by ons broers en sisters, en dit is die respek wat hulle toon aan hulle ouers en voorouers. Al was hy voorouers arm. Om mense nou so sleg te sê en te verkleineer, hulle voorouers te verkleineer en sleg te sê, is dit om 'n gesprek te bevorder of is dit om 'n geveg te soek? Is dit om mense kwaad te maak? Is dit om mense seer te maak? Hoekom? Ek probeer verstaan, hoekom sal jy in ons landse konteks ander mense se voorouers probeer sleg sê? Sekerlik gaan dit nie oor om white superiority te bewys nie. En dan vraag ons nou vir nog Black Lives Matter protests. En Black Lives Matter protest irriteer jou, so jy kan nie, sekerlik nie soek jy nie nog daarvan nie. Maar nou wonder ek wat gaan dit bereik om ander mense se voorouers te verkleineer en sleg te sê. Wat se voorbeeld is, ons sê ons is 'n Christen volk, ons sê ons buig net voor God, maar om mense so sleg te sê, leer ons dit by Jesus. Ek raak die mekaar. Hoe skaamteloos stroop jy museums van die Thames van 'n tyd die jou voorouers museums eintlik niks kon bied nie? Ek sou weer eens nie as 'n wit persoon te gou die woorde stroop en museum in dieselfde sin gooi nie. Ok, net 'n vinnige disclaimer. Ek op hierdie punt, soos ek die videootjie luister en dink daaroor en reflekteer daaroor, begin ek actually rondkyk vir Leon Schuster kameras. Ek begin dink, dit is nie ernstig nie, ek begin dink iemand is besig om 'n joke op my te poel, wat soos net kyk hoe erg goed hulle kan sê, om te sien hoe ek reageer. Ek begin dink of dit 'n setup of 'n grapje is. Ja, is amper vir my, dit raak vir my unreal, as ek ernstig met die woorde en die implikasies van die woorde engage, begin ek dink, hierdie is 'n Schuster joke. Maar, of dit 'n joke is of nie, of ja, ek dink iemand sal uitkom en sê, nee man, ek joke net. Ek sê net as prins al die ergste goeders om 'n reaksie te kry. Ek glo dit nie regtig nie, ek, soos ons juffrou op skool het altyd gesê,
ek toets julle net. Ek wonder of hierdie video so is. Ek dink dalk nie dit is nie. Dalk is dit, ek weet regtig nie. Maar kom ons kyk maar klaar en sien wat gebeur. Toe die woord vir hulle nie eers bestaan het nie. Hoe onnoosel dink jy is ons dat jy dink ons sal dit alles vergeet as jy ons simbole, ons vlae, ons standbeelde, ons straat en dorpsname kanselleer? Hoe onnoosel dink jy is ons? Hoe onnoosel is ons? Ons straat en dorpsname? Ons straat en dorpsname? Dis weird. Dan die vlag. Rou ons nog oor die vlag. Rou ons in hierdie video oor die vlag. Daai vlag. Het die ou vlag, oranje, blanje, blauwe, vierkleur, wat ek ook al mense wil swaai, het die vlag hierdie anti-Black Lives Matter videokie gehaal. Die feit dat die vlag hierdie videokie gehaal het, sê dalk vir my dat die teken van die videokie baie kleiner is, as wat ek dalk aanvanklik besef het. Hoe verdoemend dat jy diskriminasie skree met alle media, alle raswette, alle skole, alle universiteite, almal se belasting, alle vermaak en die ganse Hollywood in jou gatsak. Die woord op die coverfoto van hierdie videokie wat rondgaan, bo Steve se gesig, is diskriminasie. So dit moet belangrik wees. Ek probeer dink oor die, dalk is dit een ironiese gebruik wat nou sê, hulle wat diskriminasie skree, is nie reg nie. Dis nie hulle wat gediskrimineer word nie. Dalk is dit eintlik ons wat dit moet skree. Daar's diskriminasie teen ons. So om die titel van hierdie videoetjie te maak, diskriminasie, is dan slim, want dan sê dit, hulle sê diskriminasie, maar eintlik sê ons diskriminasie. So dis 'n diskriminasie kompetisie of rebrand van wie kry die woord diskriminasie. Busy victim. Ek denk ek verstaan die titel nou. Die diskriminasie skree. Wat 'n verleentheid, dat jy blanke akteurs, sangers, cricketspelers, rugbyspelers en wie wat benodig om jou te vertel dat jou lewe matter. Dalk is dit wat Steve in die video hier doen. Dalk dink hy swart mense luister en sy besig met reverse psychology pep talk. Dalk is hierdie nie oor haat en verwyd en woede of vrees nie. Sê my asseblief, jy sien deur dit alles. Dalk sien mense deur meer as wat ons besef. Sê my, jy sien hoe Black Lives Matter versoenende mag van sport binnen 24 uur ook deur hulle gatte getrek het. Gaan lees rustig wat sê Faf en Rassie en Amla, Lance Kloosner en Sia Kolisi, Will Peters. Gaan luister regtig rustig wat sê hulle. Nie eers deel van hierdie teenstryery nie. Gaan luister rustig wat sê wat actually nog sy opinie verander het. Gaan luister mooi rustig, sonder kwaad wees vir Sia Kolisi. Wat hy sê na Rassie, na die gentleman Amla. Luister na hulle en dan luister jy weer na hierdie video. Daarna luister jy na hulle, dan luister jy na hierdie video en dan besluit jy self wie verstaan die versoenende mag van sport. Rassie Erasmus of Steve Wolfmeyer? Hoe laag is jou verwagting om meneer Black Lives Matter terrorist, dat jy nie kan asemhaal en sê ek om verskoning vra dat ek wit is nie? Ek hoor hierdie gereeld van om verskoning vra dat ek wit is, jammer dat ek wit is. Ek hoor dit baie, ek hoor dit by my pelle op WhatsApp en Facebook en so, my wit pelle. Maar ek wonder, het iemand jou ooit gevra dat jy moet jammer sê dat jy wit is? Het jylle al daai sin gehoor? Ek het dit nog nooit gehoor en ek mix aan alle kante. Ek dink is 'n luistelling en 'n verdedigingsmeganisme, want almal, ook die terroris, weet, ons kan niks aan ons vel kleur doen nie, so om jammer te wees, dat ek wit is, is 'n fake jammer wees, dit bestaan nie, want ek kan niks aan doen nie, dit is wat dit is.
So dis hoekom ek sê, dit is 'n fake verdedigingsmeganisme, wat die aandag aftrek. Waarvan trek die aandag af? Ek kan niks aan my velkleur doen nie, maar wat ek wel kan doen, is om my gedrag anders in te rig. Ek het wel beheer oor hoe ek optree en hoe ek praat en wat ek sê. So ek hoef nie jammer te wees oor my wit vel nie, maar ek kan jammer wees oor ander dinge. Ek kan my lewe verander en optree met leer om op te tree met respek. Hoe hartseer om te moet spoeg en te skree oor rasisme as daar nêrens op aarde wetgewing bestaan wat teen swartes diskrimineer nie. Daar's nie wetgewing wat toelaat dat vrouens verkrag word nie. Dis kultuur wat dit toelaat, nie wette nie. Dis kultuur wat moet verander. Simpel. Wie is julle Black Lives Matter? Hoe skyn heilig om daaroor voor kameras te gil as niemand in geskiedenis meer vry is as ooit nie? In ons land, denk jy die gemiddelde swart persoon is meer vry as die gemiddelde wit persoon? Kom, ek praat nie daar buiten nie, vir myself. Is ek meer of minder vry as my domestiek en my tenier? Wie het vryheid in hierdie land? Hoe skandelik dat jy dit alles dood eenvoudig swyg? Jy swyg oor die honderdtal wette wat teen blankes bestaan. Wie swyg? Kyk weg, Mr. Black Lives Matter, kyk weg! Ek sien die uitdagende glimlag, wat baie selfvertroue hier uitstraal, kyk weg! Soms kan stil oë harder praat, as 'n geoefende stem. Ek vermoed die stemme wat aandring op 'n einde van rasisme, hoef nie en gaan nie wegkyk nie. Hoe skaamteloos aanvaar jy poste, beurse en grade, waarvoor ander eintlik gekwalifiseer het? Seker so skaamteloos soos ek my golf handicap gebruik om my pelle te wen wat beter golf as ek speel. Maar ernstig, lees die grondwet. Hoe wreed dat slaagsyfers vir jou verlaag word tot jy deurkom? Hier stem ek actually saam. Dit is wreed. Wat ek nie meer saamstem nie is hoe dit hierdie hartseerigheid, hierdie slegheid, gebruik word in 'n narratief in hierdie video wat swart mense sleg maak in 'n geheel en wat soos baie Suid-Afrikaners praat deurstaan van as hulle oor swart mense praat, dan sê hulle die 30%ers. Daai narratief wat alle swart mense sleg en dom maak en useless maak, daarmee kan ek nie saamgaan nie. Die kwaliteit van opvoeding, dat dit swak en laag is, dit is voor die hand lig en daarmee stem ek saam. Hoe angswekkend vir jou, dat jy nooit meer of ooit op minute geoordeel kan word, vir solank as wat daar BEE gradering is nie. Elke Afrikaner kom op 'n plek, sooner or later, waar ons vir die eerste keer gekonfronteer word met black excellence. 'N swart persoon wat slimmer is as jy, sterker is as jy en nicer is as jy. 'N swart persoon wat jou outclass. Dan, net dan besef jy, dit gaan oor blootstelling. En blootstelling in ons land was en is skeef. Om ons land terug te keer na normaal toe, moet hierdie dinge reggestel word. Dinge lyk nie soos dit lyk, omdat een volk of ras slimmer is, beter is, harder werk as 'n ander nie. Sê vir my, ons glo nie daai leen nie, nie meer nie. Vat dit weg, Black Lives Matter. Wees die mik saam, vat dit weg. So dit tans uitspeel, denk ek ook triple B, double E, enzovoorts, dit bring in 'n opsig 'n agterstand aan swart mense. Daar wat ek vroeger gesê, jy bereik baie keer die teenoorgestelde van wat jy wil bereik. Dit bring 'n agterstand. Maar, wat sy alternatiewe stel ons voor, om ons skewe land reg te ruk? Hoe voel het om skaamkloos te moet stroom naar die lande en skole en stelsels wat jy kastig verag? Weer skaamteloos, weer shame. Hierdie prentjie van 'n swart persoon wat
skaamteloos is, wat nie kan bloos nie, herhaal nou baie. En ek dink dit raak aan gevaarlik, want dit besoedel mense se gedagtes. Weer die prentjie van skaam jy jou nie, kan jy jou nie skaam nie. Benadeel nie swart mense so seer nie, dit wond ons eie luisteraars. Sonder dat die ou wat die video maak, of die ou wat dit luister, dit besef, dit besoedel ons koppe. Sia Kolisie. Ek wonder wat se bedreiging hou dit vir ons in om respectvol saam te wees. Wat se bedreiging hou dit vir ons in om empatie te toon teenoor iemand soos Kolisie? Hoekom is dit vir ons so erg om dit te hoor? Wat maak ons so bang dat ons wil wegstoot? Dis nie dat die Mesopotamiërs 5000 jaar geleer lees en skryf het nie. Dis nie dat jou voorouers het nie alleen kon regkry nie. Dis dat jy ander blameer daarvoor. Jy maak Steve het nou weer moeilik vir my. Ek moet hard werk nou om rustig te bly. As die gesprek nou 5000 jaar terug gaan oor wie dit uitgedink om te leer lees en skryf. So my, dit raak my 'n bietjie moeiliker om nie ontsteld of kwaad te word nie. Ek mag kwaad word. Maar ek wil nie kwaad word nie. Dis nie dat ander volke 5000 jaar gelede die wiel gehad het nie. Dis nie eers dat jou voorouers het nooit ontdek het nie. Dis dat jy vooruitstrevende beskawings wil straf vir daai prestasie. Shame, man. Ach, shame. Hier is ons nou weer. Ek dink is nummer 4 van ach, shame, ach, fooi toch. In die woorde is die groot woord nie, maar paternalisme is wel een groot woord. Ach, shame. Hoe erg het jy die voorkeurbehandeling sien as diskriminasie? Als in hierdie video raak nou 'n bietjie erg en tragies, so die ek dink die herhaling van die erg en hoe erg en tragies dit is, ek dink hierdie herhaling maak nou die potlood stomper, nie skerper soos wat die idee seker was nie. Hoe tragies dat al hierdie woorde wat ek nou gesê het jou kwaad maak vir die wat jou aan hulle eie mense se standaarde wil meet. Hierdie maak my nie oor die algemeen kwaad nie, dit maak my meer hartseer. Hartseer dat ander, dat hierdie videoetjie maak my hartseer want dit gaan ander swakker mense banger maak. Hoe tragies dat hierdie wrokke en afguns jou definieer. Die woorde, die wrokke en die afguns wat definieer, kan natuurlik na twee kante toe gehoor word in hierdie video. Om gedefinieer te word deur jou wrokke en jou afguns. Ek hoor baie en sien in die video confident smile. Maar ek dink ek hoor ook wrokke en afguns. Ek hoor baie, maar ek dink nie ek hoor vrede en liefde nie. En nie prestasies of trots nie. Jy het al soveel om op trots te wees. Persoonlik lief ek sarkasme. Dit, as dit goed en skerp gedoen word, vind ek groot aanklank by sarkasme. Maar sarkasme kan echter ook goedkoop wees en plein ongeskik wees. Dan is dit net ongeskik. Dan is dit nie ironies of sarkasties nie. En dan is dit nie meer so aantreklik nie. Hier is my belofte aan jou. Tenminste, ek dink dit is die opsaak idee, ek beloof, ek staan vast. Ek dink dit is wel hoekom dit nou hier is, ek maak een belofte, dat mense moet hoor hoe ernstig een mens is. En tenminste beloof Steve iets. Daar is baie mense in ons land wat lewe sonder een belofte aan enige iets. Dis amper vir my meer hartseer. Om niks te beloof en niks te probeer, niks beloftes te probeer uitleef nie. Ek buig die knie voor net een God. Wat ek vra, is dat jy die lijntjie van 'n belofte om te kniel net voor God, saam hoor met die volgende lijntjie, in die volgende sin van wegklap, en van minachting. Hoor die twee net saam, hoor die, ek kniel net voor God, en ek sal die hand met minachting wegklap. Hoor net die twee lijntjies saam, en dan kom jy tot jou eie conclusie.
En as jy hierdie neerhalende hand ooit na my volk uitsteek, sal ons het wegklap met die minachting wat het verdien. Ek hoor in die video Steve praat van God. Praat ons en hy en ons, praat ons ook oor Jesus. Wanneer praat hy met Jesus? Sê Jesus, sê hy hierdie dinge vir ons. Sê Jesus vir ons, om hierdie hand met minachting weg te klap. Ons het begin by meneer Black Lives Matter en ander kniebuigers. Die praatjie klink, het vir my geklink of het vraag en opmerkings is aan en teen oor swart mense. Maar die kniebuigers, denk ek, bring het nader oor die rasse grens. Ons het begin by kniebuigers en hy eindig ook hier by kniebuig. Ek dink aan baie van ons Suid-Afrikaners is Christene en glo in God en die openbaring van die Bybel as die gesag van God. Die Bybel, die Jesus, God self wat mens geword het, Jesus het vir ons een ding gevra. Hy het ons voete gewas en gesê, maak julle dan ook so. Die koning buig sy knie as voorbeeld vir ons in die daad van voete was. Dit is moeilik om voete te was sonder om te kniel. Ek wil nie een knie buig nie, dit is in elk geval vir my so Amerikaanse ding, maar fyn vir die wat wil, maar ek wil nie een knie buig, so een of ander story nie. Ek besef, ek moet twee knie buig as dienaar. My Bybel leer my, ek moet een dienaar wees. Dienaar, in ander woord, is dienskneg. Klink het te Bybels dalk vir ons, as ons te kwaad is, wil ons het nie hoor om dienaars te wees nie. Wat van een ander woord vir dienaar? Bediende. Om die knie te buig. Ons was lang genoeg baas gewees. Ons word nou geroep om die knie te buig en te kniel. Nie net voor God nie, maar langs en saam ons medemens. Steve is my broer, maar in hierdie video praat hy nie vir my nie.